Maar ja, vandag vang ons hier by Plaasdammetjie, buitekant by kasteel. Lekker koel oggend, laat uitgekom. Moenie baie vroeg uitkom nie. Maar ons gooi 'n bietjie vandag vir karp. So ja, ek gaan 'n bietjie vir julle wys wat gebruik ons vandag. Right ou. Ons begin met ons lekker ons voer op die bol, op die sinkertjie. Ons vang nie met veertjies vandag nie. Voer is lekker sag. Ha. Wel, voer kom nog steeds vinnig van die spring van die sinkertjie af. Begin ons maar met 'n gewone plain geel floatietjie. Die hoekie. Druk hom terug in die bol. Dan wat is 'n helder geel, ag, helder pink cranberry geur floatie. Hy is met 'n gummy op die lyntjie, bietjie verder weg van die bom af. Want ons wil kyk of hulle nie dalk die alleen leende floaties optel of tel hulle die wat by die aas lê, by die voerbol lê op. Dan gaan ons 'n bietjie AGT van Foremost hier van hulle opsit. Sit so lyntjie aan die ander kant van die floatie. Net so lyntjie op die bol. Net so, nie veel nie. Dis winter. Die windjie druk so klein 'n bietjie effens. Maar wat, dit stop ons nou nie. Het was 'n lekker mistige oggend. En wat ons gehad het. Maar ja, ons sit dit op en dan so 'n bietjie van hulle Cinnamon White sit ons by saam met dit op. Hom gooi ons dit so langs aan hom verby. Net so streepie. So klein streepie van dit. Dan vat ons 'n so spring 'n karpie voor in die water. Duiwelsdrek dippie wat ek self gemaak het. Gooi net so klein blertjie van hom. Die bol, net vir daai bietjie sterkheid en vir die fluoresien wat daarin is, vir die kleur in die water. Dan, hoe sê hulle, custardpoeier. Druk julle bom lekker in die custardpoeier. Lekker in die custardpoeier. En dan kry ons hom in die water. Smaak reg vir die gooi. As hy. Dis reg vir die gooi. Gooi nie baie ver nie. Gooi maar so 10, 15 meter. Dis nie baie ver te gooi in hierdie dam nie. Dis 'n plaasdam, ons nou maar so baie ver te gooi nie. Maar ek wys vir julle die gooi. Trek die stok terug, want ons hengel op 'n klip. Maar slaan ek die klip. Dis al mooi sien, klip geslaan. En dan laat ons hom net lekker sink. Wen die laaste slackline op. En dan sit jy polisman op en ons